Uiteindelijk is het een stuk dat je dank je dat allemaal gekomen is een voorrecht om jong mensen te zien naar die Here te komen. Dat is wat die Here wil hê. Gaan niet toe dat wat jy jong is in die Bijbel. Gaan niet toe met die Here. En hy sê in die ewige lewe en dat. Maar ook hy sê nie, hy sê nie iemand dat moet 'n dader van die woord is. Sy moet 'n doener van die woord is. Soos wanneer ons maar voor sê ons moet iets doen. Gaat voor winkel te raak of vir my. Ons weet mos dis doen. Dus als iemand van zijn familie voor sê, doen dit voor ons. Wat hy sê, ons moet doen. Ons hoor die woorde wat hy sê. Of kom gaan samen met kerk toe. Sy weet wat sy te keer. Sy weet wat beteken kom. Sy weet wat beteken gaan samen. My kerk toe. Soos die Here sê, wees daders van die woord. Wees doeners wat die woord sê. Dis wat beteken, wees daders. Okay. Ek sê nie vir julle lees. Jakobus hoofstuk 1, vers 22 tot by vers 25. Miskien gaan ek weer lees. En word daders van die woord. Daders beteken doeners van die woord. As hy woord gesê het, bekeer jou. As dit moenie vir jou aankom. En dan is kan mense verstaan die taal en sê, maar as hy woord gesê het, dan moet jy weet. As jy van woord ek moet doen wat hy moet sê. Want dis hoe God met ons praat deur die Bybel en hy werk en hy openbaar aan die Heilige Gees met ons. Dit is en nie net hoorders wat julle selfs bedrieg. Hoor as nie net hoorders, ons daders van die woord. Nie net hoorders wat julle self bedrieg. Dis nie hoorders bedrieg hulle self. Hulle hoor net, maar hulle doen nie. Jou oor is oop, jy hoor, maar gaan aan die ander kant nie. Woorders wat hulle self bedrieg. Sy is 'n woorder in die kerk, sit elke dag wat is maar te sê sy is die eerste man met die grootste Bybel as gewoon van die Here te praat en sy is elke dag in die kerk, maar sy is geen dader van die woord nie, maar hoor wat sê sy sê die bedrieg sy is 'n worker, sy moet doen wat die woord sê, 'n dader. Okay. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, dan is soos 'n man wat sy natuurlik gesig in 'n spieël sien. Jy sien? Verduidelik daai stukkie. Kyk, soos iemand, hy's 'n hoorder van die woord, né? Maar hy's nie 'n dader nie. 'n Dader beteken 'n doener. Hy hoor dit, né? Maar hy doen dit nie. Jy weet nie wat beteken dit. Soos mamma sê sy moet luister, maar sy wil dit doen nie. Sy doen dit nie daar. Nou is dit amper soos iemand wat in 'n spieël kyk, jy sien hoe sy in 'n spieël. Ja. Dis wat ek sê. Wanneer hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Sy kom uit die spieël wat ek wou sê, né? Sy sien homself in 'n spieël. Né? Sy sien homself maar sy gaan weg. Sy vergeet dadelik hoe sy gelyk het. Dis in die Nuwe Testament, né? Nuwe Testament se boek is. Sy vergeet dadelik hoe sy gelyk het, né? Sy weet nie wat sy in die spieël kyk nie, sy sien hoe lyk sy. Nou sien sy vergeet dadelik hoe sy. Weet wat dadelik is? Nou is dadelik. Nou in die spieël kyk weer. Vergeet ek alweer. Dis dadelik. Om te kan sê as dat sy is hier, sy herken die woord, as sodra as sy weggaan, vergiet sy alles. As hy so is, beteken Ja. hy So is daai kom maar sy vergeet, sy moet sy kyk in 'n spieël. Hy vergeet dit, so vergeet hy woord, wat sy net gehoor. soos hy, 'n mens soos dit is 'n saadjie wat op die pad beland het. Selfs soos wat die voëls gepik het. Om te vergelyk het die duiwel gekom het en sy wat is knowledge in Afrikaans? Kennis. Hy het gekom met sy kennis om wegvat. Hoe kan jy vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat diep insien in die volmaaktheid wat van die vryheid en daarby bly het, sal omdat hy nie 'n
vergeter worder is nie, maar 'n dader van die werk gelykig wees in wat hy doen. Hoe moet jy dit omdat hy nie 'n vergeter worder, 'n vergeter is nie. Dis iemand wat net hoog is 'n vergeter worder. Hy hoor dit net. Sien jy? Maar hy doen dit nie so. Vergeter worder, hy hoor. Die ding is, maar hy vergeet dit nie. Hy vergeter worder. Maar hy wil homself, hy wil insien. Hoe moet dit insien? Jy moet sien, jy kyk vorentoe met dit doen dit so aan op. In die volmaaktheid. Wat van die vryheid, die volmaaktheid en die vryheid. En daarbij bly. Sien jy daarbij bly, die volmaaktheid, die volheid, daarbij bly. Dan moet jy bly by die woord, die volmaaktheid, die volle maat, jy doen wat het sê, die volmaaktheid. Hy sal, omdat hy nie 'n vergeter worder is nie, maar 'n dader. Omdat hy nie vergeter worder is nie, so praat hom. As hy doen wat die woord sê, sien jy, maar dis nou wat ons sê, as hy doen wat die woord sê. Dan gaan ons sê, as hy nie wat die ding is. As hy nie. Nie, maar nie 'n dader van die woord. Wat die werk gelykig wees, wat die werk gelykig wees. Soos as iemand wil sê, doen iets, as dan moet so 'n werk wat nou wat sê. Wat hy alleen wat dit sê, gelykig wees met die werk wat hy doen. Daar staan bij mij, hij zal gelukkig wees in wat hij doen. So as jy dit doen, dan sal jy gelukkig wees. So as jy doen, jy sal gelukkig wees. Jy kan dit nog 'n stukkie lees. As iemand onder julle neem dat hy godsdienstig is en sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart smel die godsdienstig van hierdie man is ter vergeefs rent en ombaas met. Maar ik denk niet veel klaar is. Godsdienstig voor God en niet die Vader is dat om wezen en weder is en alle verdeling te bezoek. Ik weet niet wat hij moet, maar zo, oké, zo, zie je dus, als mijn daden is niet goed, als hij zo hoort het in. Niet het was ik wil die praat niet van oos en julle ik is ook een mens. Ik word ook goed en ik doe het niet. Maar ik leer mij van dit en ik weet is als vast aan niet. Ik weet niet of je die vers van de hand is, misschien ken je het van. Maar ik bereid het ook niet. Ik weet het niet. Zoals een hand hoog wat de Bijbel zegt voor ons. Dat iemand ook niet dat iemand voor ons gezegd in de Bijbel, maar lees het zelf en John zegt. Read it for yourself. Go see for yourself is the truth what people are speaking. Just don't believe in the mouth what the people are saying. Go get your own Bible and read it for yourself. Zoals, jullie zien wat we na in de schrift staan. Moet je net, omdat mensen willen verduidelijken, dan lees het voor jezelf. Dat zou ons ook goed doen, kijk je wat betekent. Misschien verstaan je het beter als het niet verstaan, misschien denk je dat je het niet beter. Maar kan je het voor andere mensen ook vertellen? Je kan je dat via hem. Wanneer hij zegt, je zal goed wezen met alles wat je wil doen. Dat zal het zeggen. Oké, dank u. Ik moet daar dus aan doen. Ik praat met je. Oké, amen. Amen. Prijs de Heere, baie dankie. Oké, ik zal nog vers 26 en 27 gauw verduidelijken. Daar staan, als iemand denkt, hij is godsdienstig, maar hij houdt niet zijn tong in toom niet, bedriegt hij hemzelf, zijn godsdienst is waardeloos. So if a person believes that they are a holy person, but they don't have any self-control over their tongue. So when they speak, als ze praat, dan vloeken hulle hebben geen control. They have no control over their tongue. Then what they are teaching is useless. Because they're not doing it themselves. Hulle praat maar net.
maar hulle doen nie. Hulle het geen kontrole oor hulle tong. Echte en suiwere godsdienst vir God, die Vader, is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan en om jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld. So, what God wants us to do, if we have the opportunity, is to help widows and orphans. You guys know weet julle wat 'n weduwee is? Ja? 'n vrou sonder 'n man. Die man het gesterwe. Women like that need to have help. So if you can help people like that, this is what God says is, in Afrikaans sê het, dit is 'n suiwer godsdienst voor God. En dit wil die Here dat ons omgee vir die mense, vir weduwees en vir kinders die geen vaders het meer en geen moeders het. So they're also children, they don't have any father nor mother. Some of us here, Joshua, I know you don't have a father anymore, for example. Yes. So, those people we have to help as well. That's what God says in His Word. And that, and I just want to quickly check what it says in the English. That is a service that God wants us to do. That is already not coming just together, ons kom by mekaar en iemand vertel julle wat in die woord van God staan. Maar dit is ook 'n godsdienst as ons dit doen. 'n vorm van godsdienst. Verskillende vorme van godsdienst is daar. Dit is een vorm van godsdienst. Baie dankie, Joshua. Thank you. So, can I ask someone to let me know when it is 7:45? 7. Yes. Alright, it's 9:30 so we got 15 minutes to go. Alright, thanks. Okay, here we go. Okay. Vandaag gaan ons praat oor apologetiek. Apologetics. Weet julle wat dit beteken? Politics. Wat denk julle wat dit beteken? So apologetiek is in Afrikaans. Enige ding is net jammer. As jy ek het gedink is jammer. Ons sal sien, wat is apologetiek? What is apologetics? Okay. Christian apologetics, ancient Greek, dit hier is Griek, apologia, verbal defense, speech in defense, is a branch of Christian theology that defends Christianity. Wat betekent dit in Afrikaans? Defense. Defense. How do you defend? Okay, dat betekent, jy kan die woord van God, as jy die woord van God het en iemand sê vir jou, maar dit is 'n lieg wat jy daar sê, ek glo nie aan die woord van God nie, dan kan jy vir die mense bewys, nee, dit is die waarheid. So you defend. As jy veg met iemand, and there's somebody behind you, let's say there's a weduwee behind you, and you're protecting her, you've got your sword and your shield, and jy veg vir haar, you're defending her, you're protecting her. Yeah? That's the same thing that we do with the word of God, ons doen dat ook met die woord van God. We must be able to defend. Ons moet mense vertel, ja, ek glo, why do I believe? Waarom glo ek wat in hier staan? Dit is wat dit beteken. Okay? Okay. Voorvereistes vir 'n biskop of 'n predikant. So in English, prerequisites for a bishop or a pastor. So, hier staan, hoe moet een pastoor, een dominee, soos hulle ook genoem word, wat moet hy doen? Hy moet gasvry wees, hy moet lief wees vir wat goed is, verstandig, regverdig, vroom en selfbeheers. Hy moet vashou aan die betroubare woord waarin hy onderrig is. Ons het dit ook van Joshua gehoor, ons moet vashou aan die woord van God, wat hier staan, en dit glo wat hier staan. Dan sal hy in staat wees om ander met die gesonde leer aan te moedig en die argumente van teenstanders te weerlê. Dit is wat apologetiek is, dit hier. Jy is in stand om die argumente van teenstanders te weerlê. Dit beteken as iemand kom en sê,
ek is een moslim, ek glo maar net, ek glo net wat daar staan nie. En ek glo net, en dan kan jy vir hom sê, maar ek glo want, en dan verduidelik jy dit vir hom. Okay? So dit moet een dominee, een pastor, een biskop, een predikant kan doen. Maar dit is nou die vraag die ons stel is, hoekom moet ons omgee vir apologetiek? Why should we care about apologetics? In Handelingen 19 vers 8 staan, en dit is nou in Engels, and he entered the synagogue, he is Paulus, entered the synagogue and continued speaking out boldly for 3 months, reasoning and persuading them about the kingdom of God. So, ons sien dat Paulus hier met die mense gepraat het. Hy het verduidelik, dit is wat dit beteken. Kom, waarom wil jy nie glo nie? Ja? Ek sal dit ook in Afrikaans gou lees. Paulus het 3 maande lang met vrymoedigheid in die sinagoge geredeneer oor die koninkryk van God en die mense daarvan probeer oortuig. Dit is wat ook apologetiek is. Ons probeer mense te oortuig. Dit is die waarheid. Kom, ek wys vir jou waarom dit die waarheid is. Waarom glo ek wat hier staan? Ek glo nie want John Rudolph sê, ja, dit staan daar. Ons het ook gehoor wat Joshua gesê het, ons moet self kyk in die Bybel en glo wat daar staan. Wat is die sleutelkomponent van apologetiek? What is the key component to apologetics? 1 Corinthians 2:4-5. And my message and my preaching were not in persuasive words of wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, so that your faith would not rest on the wisdom of mankind, but on the power of God. Wat betekent dit? Is daar iemand die dit, wil iemand dit verduidelijk? So they're talking about wisdom. It's like Praat oor wysheid, ja. wysheid, nie wysheid van die mens af nie, maar van die Heilige Gees se krag. Baie goed, ja. Ja. Daar is 2 wysheden. Een wysheid is van die wêreld af, die wysheid van persuasive words. Jy kan praat, mooi praat, en kan mense oortuig, want jy is goed hoe jy praat. Maar dit is nie hoe God werk nie. Hy werk nie deur 'n mens, want hy kan goed praat nie. Baie keer kan mense nie goed praat nie, en die Here werk deur hulle. Like Moses. Ja, Moses het ook nie goed gepraat nie. Ja. Korrek? So, het moet die sleutelkomponent van apologetiek, the key component from apologetics, is nie wysheid van die mense af nie, en goeie woorde, mooi woorde, maar die Gees van God en krag. Ons benodig die Gees van God, die Heilige Gees en krag. Dan kan ons hier, so that your faith would not rest on the wisdom of mankind. Dit is nie goed nie. As jou geloof op die wysheid van mense gebou is. Ons geloof moet nie op die wysheid van mense gebou wees, maar op die woord van God. Wat God sê, deur sy woord, wat die Heilige Gees vir ons geopenbaar het, deur die woord van God. Nie wat 'n mens gesê het nie. Daarom is dit baie belangrik, ek moet, as ek die woord van God lees, die Heilige Gees vra, wat beteken dit wat ek daar lees in die woord van God? Hy sal jou wees, hy is jou leermeester, hy is jou leraar, hy leef in jou, as jy 'n kind van God is, as jy opnuut gebore word, dan leef die Heilige Gees in julle, en hy sal vir julle wees, en hy sal vir julle krag gee. Dis nie die woord van God, as ons die woord van God lees, dan sien ons, die Here het deur wondertekens gewerk, deur die hande van die gelowiges. Mense die siek was, is deur die hande van die gelowiges, as hulle die hande opgelê het, hulle is genees. Daar was krag, daar is krag in die woord van God. Daar's 'n lied in die Engelse, dit gaan so, there is power, wonder-working power,
in the precious blood of the Lamb. Daar is krag in die bloed van Jesus Christus. You saw the lights right now. This can happen in your life as well sometimes. Sometimes your light doesn't shine so bright. Sometimes you go back into the world. Soms gaan ons weer terug in die wêreld. Ons doen die dinge wat ons weet, ons lees nou maar net soos ons vandag gehoor het. En ons doen die, ja? So I'm thinking the words you're speaking does make like the lights go like that. Because the word of God. Miskien, ek weet nie. Miskien wil ons God iets wys. Miskien praat die Here nou met ons in ons harte. Hey, jy weet jy is nie in brand vir die Here nie. Jy weet jy lewe in sonde. Jy weet jy doen iets wat jy nie moet doen nie. Kom terug. Ons het gesing. Hy sal vergewe. Maar ons moet bely, ons moet beken. Vergewe my Here. En dan moet ons ook, ons het gehoor vandag, nie net hoor nie, maar ook doen. Deur die krag, power van die Heilige Gees. John, there's some clockings going off, alarm. Okay, that's all right. When it goes off, then you let me know. I can hear it then. It's already going off. It's almost time. Okay. 5 minutes to go. Good, 5 minutes. So hier, as ons wysheid in hierdie aspek kort kom, kan ons God vir wysheid vra. If we lack wisdom in this aspect, we can ask God for wisdom. Ek sal vir julle sê, julle kan dit lees, Jakobus. Vandag het jy uit Jakobus gelees. Jakobus, hoofstuk 1. James, in English it's called James, yes. In Afrikaans is Jakobus. In English, James. So James 1:5-8. Daar staan dit, as julle die wysheid het, dan kan julle vir God vra. God gee aan julle, maar jy moet nie twyfel. As jy twyfel, dan sal jy niks van God kry nie. Ja? Jy sal niks ontvang nie van die Here. Nou het ons 'n probleem. Ek twyfel, ek weet nie hoe dit met julle is. Twyfel julle? Nie as julle iets lees, as die Here vir julle iets sê, ja, ek glo, maar miskien sal dit nie so wees nie. Nou met die Ou Testament wat ek lees, die dinge wat ek sien, vir my brein is too much to fathom. I can't, the things that I read in the Old Testament, sometimes for me it's just, because my mind is so small and I'm a child of the world and I'm still under a lot of sin, it's not easy for me to believe what is written. I can't understand how this could be God. Like there was one scripture that said, Jacob, son of Isaac, Jacob and Esau, so he did everything with his brother and whatever, and he came back, and then him and God had a quarrel, and they were wrestling. And I'm like, what's God wrestling with this man? You know? Yeah. And then he struck his hip. And I'm confused. I closed the Bible, I could leave it there. I was confused, I lost my faith. But then it came back to me. You know, don't just read that he's fighting. God has a reason, because then he named him Israel. Yes. You know, there's purpose in what God does. There's always purpose. Yeah. Very good. So that was hectic. I didn't want to read anymore. I thought I'm not going to read this Bible any further until I really can understand what I just read now. It was too much for my brain. Ja. It was too much. Ja, ek verstaan. Ja. Baie dankie vir die inligting. Ja. Dit is so in ons lewe. Soms lees ons iets in die woord van God en ons verstaan dit nie. Ja? It's pretty strange if you think about it that God comes down in human form and fights with a man. And the man wins. So the man is stronger than God. Yeah. So, but there's a reason why God did that. Like you said, He had to give him a new name. Yeah. He had to call him Israel. And he had to fight. We have to in our lives as well. Ons moet ook met God veg. En ons moet sê, like he said, you remember it says, ek sal nie loslaat nie, and you must bless me. I will not let go until you bless me. But who said that again? That's Jacob. Jacob said that. He said that to God. So He didn't want to let go. Hy het geveg en hy het nie losgelaat nie. So he knew as God and gebied is God. Ja, hy het geweet. And he wanted to be blessed by him. Ja. Hy wil dat God vir hom seën. En so moet ons ook wees in ons lewe. As ons sal dit 'n bietjie tyd. You have to wait a little time. But you don't let go, you ask. The word of God says, ask and you shall receive. Jy vra en dan kry jy ook iets. Maar jy moet vra, it must be in line with the word of God. It must not be something like, Here, ek vra vir 'n Ferrari. Ek vra vir 'n huis, ek vra vir 'n vrou. Jy kan vra vir 'n vrou, vir 'n man, vir 'n huis, vir 'n kar. As die Here wil, sal hy dit vir jou gee.
maar hij weet of je dit moet hebben in je leven of niet. Ons kan vragen. God zei niet, je kan niet vragen niet. Maar je moet niet nou kwaad worden niet met God. Hij heeft mij niet mee kaart gegeven niet. Ik zal hem niet meer volgen niet. Ik zal niet meer aan hem geloven niet. Ja? Zo is mensen, somtijds. Ja, ik heb niet gekregen van wat die Heer mee, wat in die woord van God staat. Bid en je zal ontvangen. Ik bid nou, ik bid en ik krijg niks niet. Zo, ik geloof niet meer aan God niet. Ik zal niet meer de Heer dienen niet. Dat is niet goed niet. De Heer weet waarom hij iets niet aan jou geeft niet. Sometimes you want to have something that's not good for you. Remember when you were little children and you ate too much sweets? What happens if you eat too much sweets? You vomit, you don't feel good. You have a stomach that hurts, stomach pain. It's not good to eat too much sweets. You become fat like me. You mustn't eat too much. Yeah? So if you can take something, but not too much of it. It's not good. And that's why people say for you, don't do it. Oké, Don't do that. dit 5 minuten is over. Okay, it's alright. Okay, so, wat kan ons doen als ons in ongeloof is en als ons ongeloof heeft? What can we do when we have unbelief? Wat kan ons doen? Wat denken jullie? Take some time, meditate. Ja, ons gaan mediteren, ja. We can come as we are to the Lord. Yes, you Yeah. can come as you are to Him. Very good. So we come to Him. You said meditate, you said come as you are. Je kan bid, je kan met de Heer praten. En je kan die waarheid voor de Heer zeggen. Kijk maar hier. This man. I'm just going to summarize what stands here. There was a man, hij had een zoon gehad. Die zoon was, the son was sick. He was really sick and he needed help. So, hij was vol van demonen, ja. En die disciples hebben verzoekt die demonen uit te drijven, maar hij het niet kon doen niet. Ja? En dan heeft die vader gevraagd, alsjeblieft, help mij zien. En Jezus zei, voor die een wat gloeit, kan alles. Als u iets kan doen, zei de vader, zei je antwoord, Jezus, voor die een wat gloeit, kan alles. Dan wat zei die vader? Ik gloeit, roept die zoon zijn pa dadelijk, hier is weer het woord dadelijk, uit. Help mij in mijn ongeloof. Zien jullie dit? Help mij in mijn ongeloof. En dan heeft de Heer voor zijn zoon gehelpt. Soms is het zo in ons leven. Ons heeft ongeloof. Maar ons kan zeggen, Heer, alsjeblieft help mij. Ik geloof, maar ik heb ook ongeloof. Alsjeblieft help mij. En dan heeft ons gehoord wat ons kan doen. Ons kan bidden, ons kan voor de Heer komen en zeggen, ja, ik weet, ik geloof niet, zo ik moest geloven, maar ik wil geloven. Alsjeblieft, help mij. En hij zal ons helpen. Okay? So, if we have situations like that in our lives, God will listen. Until Thomas, remember Thomas? Then he said to Thomas, put your finger here and see my hands, and put out your hand and place it in my side. Do not disbelieve, but believe. You see? Even Thomas, hij heeft niet geloofd dat Jezus uit de dood opgestaan heeft niet. Die andere disciples hebben het voor hem gezegd, ik zal je geloven als ik hem niet zie met mijn eigen oor. En als ik hem ga aantasten en ik zal zien zijn wonden in zijn handen en zijn wond in zijn zijde en ik wil mijn hand daarin plaatsen. Als ik dit niet kan doen, dan zal ik niet geloven. En die Heer is gekomen. En hij heeft gezegd, ja, kom, doe dit. Ik is hier. Je kan zien. You think up to yourself, you might think, why would God do something like that? Why would God even care? Why would God come? I would say, you didn't believe me, you're an unbeliever, go away. Zo, ga weg. Je gelooft niet, ik wil niks met jou te doen hebben niet. Je nutteloze discipel. Maar zo is God niet. Zo is Jezus niet. Hoe is Jezus? Hij zei, ja, kom. Ik is hier. Je kan mij zien. Kom, vat. Ik is niet een geest niet. Ik is een mens. I am flesh and blood. Touch me and see. Zo is het ook bij ons in ons leven. Als er maar tijd is, en dat is in elk christen,
elke mens wat aan God glo, het tye in hulle lewe waar hulle geloof nie so sterk is nie. Maar as dit so is, dan kan ons vir die Here vra, Here asseblief help my, en hy sal julle help. In die tye, bid, weet julle wat dit beteken om te vas, en bietjie niks te eet nie, maar nie, do not overdo it. I knew someone, a young man, you see? Yeah, I can imagine that when you've got time. Okay. Okay, you see, so you can have a specific time where you don't eat. Waar jy niks eet nie, jy kan so tye hê, né? En deel, as jy dit... Yeah, there are people like that do that. Muslims also do it, they also fast. Different religions also fast. Hulle eet niks, né? En as jy dit doen, dan kan jy in die tyd bid. Wat gebeur as jy vast? You are crucifying your flesh. Jy wil eet, né? Elke mens wil eet. Maar as jy sê, nee, ek sal nie eet nie vir die tyd, want ek wil dat God vir my self openbaar. 10 minutes over, then is it 16. Okay, thank you. Ja, so, ons moet vandag hier afsluit, maar ons sal dan volgende keer aangaan. Maar wat ek vir ons wil sê, ons het dit al reeds gehoor, ons wil dit wat ons gehoor het in die woord van God, wil ons ook doen. Ons wil, as ons die geleentheid het met mense te praat oor die woord van God, dan wil ons weet wat in die woord van God staan. Ons het dit al gehoor. Lees die woord van God vir julleself. As daar iemand is wat nie 'n Bybel het nie, ek kan kyk dat ek julle 'n Bybel kan gee, dat julle kan lees. Maar het is baie belangrik dat julle die woord van God lees. Dat julle kan verstaan wat die wil van God is, dat julle ander mense ook kan wees, ja, ek glo, want dit en dit en dit en dit. Dit moet elkeen van ons kan doen. Not only the pastor. Everybody has to be able to say, I believe, because people will come. They will say all sorts of things. I'll show you next week what kind of things they will say. And that, like you said, it can make you unbelieve if they say certain things. It happened also with me. Oh, wow, ek weet nie hoe ek moet antwoord nie. Ja? Dit kan gebeur. So is baie belangrik. So, laat ons afsluit met gebed. Ons Here, ons God, ons dank U vir die aand vanaand. Ons dank U vir almal wat hier is. Ek is baie bly vir almal wat gekom het, Here. Ek bid, soos ook broer Joshua gesê het, dat die mense nie, that they don't only just listen, Lord, but that they do what they understand. Wat hulle verstaan het, dat hulle dit doen. Dat hulle verstaan dat die woord van God ons dadelike brood is. Elke dag moet ons die brood eet, elke dag moet ons drink. Die woord van God is ook water wat ons reinig. You wash us, the water bath of the word of God takes place. En Here, ons wil U woord in ons harte hê. Dit is wat U vir my eendag gesê het. Jorulo, have my word in your heart. En ons wil U woord in ons harte hê. Want daar sal 'n tyd kom waar ons nie meer die woord van God sal hê. Die woord van God sê dit staan in die woord van God. Ons sal kyk, maar ons sal die woord van God nie vind nie. En as jy dan nie die woord van God in jou hart het nie, then you have a problem. So please let us be encouraged to take the time every day, even if it's just only a few minutes, even if it's just a verse, to read and meditate, daaroor nadink. Wat beteken dit? Asseblief, as ek dit nie verstaan, asseblief Here, wys my wat dit beteken. En dan sal U dit ook doen. In Jesus' naam. Amen. Amen. Stop it.